Goeiemôre julle. Dit's Dinsdag en ek hoop julle het lekker geslaap en ek hoop nie die nuwe kwartaal het jou verras met allerlei nuwe goed op jou tafel nie, maar as dit het, vat hom stukkie vir stukkie, nê? Hulle sê mos, hoe sit jy 'n olifant in die yskas? Jy haal al die ander goed uit. Maar hoe dit ook al sê, is lekker om weer vanmôre saam met julle te kuier in die Here se liefde en mag julle hierdie nuwe dag aanvat in sy genade. Ek gaan vanoggend voort en ek lees vir julle uit Psalm 13 vers 6. Hoor net hierdie mooi vers. Ek hou vas aan u troue liefde. Ek hou vas oor die uitkoms wat u gee. My hart juig. Is dit nie 'n wonderlike vers nie? Ek hou aan niks vas nie. Ek hou nie vas aan dit wat mense sê nie. Ek hou nie vas aan my prestasies nie. Dawid sê, ek hou vas aan u troue liefde, oor die uitkoms wat u gee. Weet julle, ons het almal nogal iets nodig, nê, waarin ons kan vashou wanneer dinge baie keer skeefloop, is dit nie? Mense dink in sulke tye aan die mense wat hulle liefhet. Mense wat altyd vir hulle daar is, of dit nou vriende is en of dit nou familie is. Ander weer dink aan die groot dinge wat hulle in die verlede behaal het en hulle bly vashou aan die beste wat in hulle is. En dan sê hulle vir hulle self, ek kan dit doen want ek het dit al deurgemaak. En dan is daar van hulle wat so verby die pyn kan kyk en dan dink hulle aan die werk wat hulle hoop om nog te kan voltooi. En daar is natuurlik ook baie wat maar ten gronde gaan omdat hulle net uitmekaar uitval want hulle het niks om aan vas te hou nie. Maar weet julle, dan is daar mense wat na die Here toe draai. En Dawid het deur baie goeie en baie slegte tye gegaan. Toe hy 'n skaapwagter was, het hy teen baie wilde diere geveg. Hy het ook 'n aanval van koning Saul oorleef toe hy vir sy lewe gevlug het. En in al die ontstellende en uiteenlopende ondervindings het hy geweet dat hy een betroubare bron van krag gevind het. En dit was die liefde van God. Dit het hom gedra deur die ergste en die beste van die lewe. Alles wat hom toegeslinger was. Sy eie krag het misluk. Sy gesondheid het ingegee, sy hoop het vervlou. Sy vriende het hom verlaat. Hy het ook nederlaag en mislukking geken. Maar die liefde van God het hom nooit in die steek gelaat nie. En weet julle, jy kan ook vandag op God vertrou. Hoe laag jy ook al gesink het, hoe dwaas jy dalk was, hoe teenspoedige omstandighede jy ook al het wat jou treiter, en hoe verlore jy selfs voel, jy kan op God vertrou, want hy spesialiseer in krisishantering. Jesus het die dood getrotseer, hy het die verderf teruggekeer. Hy is die volkome beliggaaming van God se onsterflike liefde. En wat jy ook al op hierdie oomblik deurmaak, dit het Jesus voor jou reeds deurgemaak. Hy sal jou nooit teleurstel nie. Soek hom, vind hom en hou onlosmaaklik aan hom vas. Kom ons bid saam. Dankie Here Jesus, dat ek vanmôre soos Dawid kan vra, dat ek 'n onverbiddelike vertroue in U mag hê. Help my daartoe dat my hart sal juig. In U naam vra ek dit alleen. Amen. Dankie julle. Julle moet 'n mooi en 'n geseënde dag hê. Vat hom vas. Ons praat môre weer. Totsiens.